Kom ons maak net hierdie heel laaste enetjie klaar vir my daarso, DJ. Lees vir my nou hierdie een. Watter ander fielding tools is nodig om 'n circle map op te stel? Kom, ek gaan sê, jy moet oppervlakkig dink en dan begin dieper dink, want jou, hoe kan ek sê, jou middelpunt van jou sirkel gaan oppervlakkig wees. En jy gaan al hoe dieper en dieper hoe verder jy jou van of wyer jy van jou kern af gaan. En dan sal ek sê jy gaan analiseer, sinteseer en evalueer. Want jy moet jou antwoorde agter mekaar kry en reg kry en ja. En dan gaan jy jou moederskip van alle denke nodig hê. En jy gaan jou hoedens ook nodig hê. Gooi die hoede met ek. Jy gaan jou withoed nodig hê. Vir wat? Jy gaan jou Vir wat? Om feite te soek om. Ja. Of hoe kan ek sê, selfs terug te gaan na jou tree map toe vir daai feite. Ja, dis nou 'n slim een, né? Kom ons maak so, kom ons maak so. Jy kan hierso na jou tree map toe gaan, né? En ook terug gaan na jou bridge map toe en na jou multi-flow map toe. Ja, dis 'n slim een. Ja, okay. Goed, maar kom ons maak jou hoede klaar. Jy gaan jou swart hoed nodig hê. Hoekom? So, as jy 'n fout maak of om jou fout reg te stel en om te soek. Of om hom te voorkom, né? Ja. Kom, ek sou sê jy gaan jou geel nodig hê, want jou circle map is 'n heel ander idee as jou bridge map, jou tree map en jou Ah, kan jy sien, dis verskillende dinge om te doen. Ja, dis reg, jy's reg. Hey. En as jy dan nou van ander alternatiewe metodes gaan soek, gaan jy jou groen hoed ook nodig hê. Jy gaan jou groen Vir aha. daai nuwe idees. Ja. En dan gaan jy jou blou hoed nodig hê om jou stappe agter mekaar te kry. Hulle Ja, nie ja, en onthou hierdie is op blou hoed stappe. Kan jy sien, hier is denkstappe, né? Ja, laat jy nie by jou buiterste sirkel om binnekant toe wil werk nie, maar Ja, natuurlik, natuurlik. Ja, as jy reptiele se eienskappe het, dan wil jy ewe skielik nou weet nou waarvandaan kom reptiele nie. Ja. Jy moet begin by jou kern. Ja. En dan sal ek sê jy het jou swart hoed af van jou pers hoed nodig, want jy moet respekteer, jouself respekteer om reg te leer, dat jy nie jouself verkeerd leer nie. Ja, ja. Baie dankie, DJ. Ek kan nou vir Jackie vra, want sy is nou deur die onderwys paadjie. Jackie, dink jy as ons dit wat die kinders vir my hierso, wat ek nou hier uitgesoek het, wat vir my gesê het van die thinking tools wat jy vir elke map besig het, dink jy nie hulle kan môre in 'n onderwysersopleidingslokaal instap en met gesag praat met vierdejaars onderwysstudente en hulle gaan dan hulle lippe hang? Verseker oom, want elke onderwyser moet hierdie hoor.